Welkom by die Get Up and Go Show, moontlik gemaak deur Averbachs Bloemfontein hier in Van Verherrelaan in Langenhoven Park. 8:02 en dis tyd laat ons kyk na A Wise Man Once Said. En dis van die filosoof Sadi af. En hoor hierdie ene. Have patience. All things are difficult before they become easy. Dis nogal 'n mooi ene. Nou is dit vir my baie lekker om 'n deel van die Red My Ryding projek, een van die wenners, Marlene, by my ons te hê in die ateljee. Goeiemôre, Marlene. Môre. Hoe gaan dit vanmôre? Goed, dankie, en self met julle. Dit help nie ons klaar nie, dit help nie ons klaar nie. En ook natuurlik saam met ons John Riek ook. Môre. Marlene, vertel ons 'n bietjie meer oor jou verhaal. Van die kar nou. Ja, vertel ons 'n bietjie. Weet jy, dit was 'n ongelooflike groot gebeurtenis in my lewe gewees. Die dag toe Andrew die onderhoud kom doen het om te sê hulle soek nou die mense wat ingeskryf het. En toe sit net so rukkie daarna toe kom Dion en Annemarie en Andrew weer daar om te kom kyk wat as ek die prys sal wen, wat wil ek hê? En toe het ek nou 'n groot besluit gehad, want die Renault se deur was gestamp, maar ek het al 6 jaar so gery en dan die engine. Ek het net gevoel die diens is belangrik, dan bly Dion vir my kyk, ek sê, is jy seker, maar as jy sou wen, dan sê ek ja, ek wil die diens hê. En ek kan nie vir jou sê, toe hulle die kar, toe ek nou gewen het en hulle die kar kom haal, en die dag toe hulle my laat weet, ek, Andrew, ons gaan nou my karretjie kry, en ek kom daar en ek sien daai deur is ook reggemaak. Dit was, ek kan nie daai beskrywing vir jou beskryf nie, dit was ongelooflik geweest. Marlene, en die prys, jou storie voor die prys, 'n moeilike tyd gehad tot en met dan. En om weer daai voertuig terug te hê, moet soveel beteken, weer in 'n 100% kondisie. Ja, yes, weet jy, ek is innig dankbaar daaroor. Baie, baie dankbaar daarvoor. Ek kan nie vir jou vertel, okay, ek het voor ek van die bande gehoor het, wat toe nou ook geskenk is, het ek al daai Vrydag sommer met die karretjie deurgery welkom toe. Net seker maak sy hardloop lekker. Ja, ek net seker maak hy hardloop lekker. Maar as ek geweet het ek hierdie nuwe bande, sou ek bietjie vinniger gery. Marlene, as jy iets vir die, en daar's 'n klomp vennote wat hande gevat het in die Red My Ryding projek. Kom ons roep hulle bietjie. Dit is Auto Renew. Auto Renew is daar. Ek weet My Glass was deel. My Glass, Derotech. Die Park Wheels met die bande. En daai FH of die een wat die Valley gedoen het. Dis reg, FJ Car Wash. FJ Car Wash wat deel was. So as mens net bietjie dink aan hoe ver hierdie ding gegaan het en hoeveel dit geraak het. Byvoorbeeld soos nou Marlene, jy wat nou hier langs my sit en jou verhaal vertel. Dis vir my mooi. Dis vir my regtig pragtig as mense se harte oopgaan en iets positiefs en iets so pragtig soos hierdie kom na vore, hè? Marlene, as jy iets vir hierdie vennote en almal wat jy gehelp het met daai karretjie van jou kan sê vanoggend, wat sê jy graag vir hulle wil sê? Eerstens gaan ek vir hulle almal baie, baie dankie sê. En ek glo hulle almal is kinders van die Here en hulle word geseën deur God, want wat jy gee in die lewe, kry jy op 'n sekere manier weer in jou lewe terug en dit gaan hulle besighede net suksesvol nog meer maak. So kom as, ja, verseker. So as jy daar buitekant is en jy wil bietjie meer gaan kyk oor Red My Ryding, al daai video's wat beskikbaar is op ons Facebook bladsy, gaan kyk al hierdie mense wat hande gevat het en hierdie goeie daad wat hulle gedoen het. En as jy enige werk nodig het aan jou voertuig, gaan ondersteun hierdie mense. Ja. Dis mense met goeie harte wat hulle harte en hulle hande en hulle beursies oopgemaak het en gehelp het daarmee. Marlene, ek sê vir jou baie dankie dat jy draai by ons gemaak het in die ateljee. Ons bid vir jou 'n fantastiese toekoms en dat die Here die pad vir jou sal gelyk maak. Baie dankie. En net voorspoed vorentoe. Baie dankie, Johan. Bly ingeskakel net hier op Milie FM, dis kos vir jou ore.